Klara klets met haar bloedproefiet. Patrone is oral om ons. Jy kan patrone sien in geboue, wanneer daar klere gemaak word, op vloere en mure. En patrone is oral in wiskunde. Kyk op die lyntjies op hierdie liniaal. En die nommers. Alles is volgens 'n patroon. Jy wonder dalk, wat doen patrone? Patrone doen dieselfde ding oor en oor. Patrone herhaal. En elke patroon volg 'n spesiale reël. Die reël van 'n patroon is hoe die patroon werk. Kom ons kyk na 'n voorbeeld. Kyk na hierdie patroon. Dit begin met 'n rooi reghoek, gevolg deur 'n geel reghoek, dan weer 'n rooi reghoek en eindig weer met 'n geel reghoek. Dit doen dieselfde ding oor en oor, so dit is verseker 'n patroon. Wat dink jy is die reël van hierdie patroon? Wel, die reghoeke word afgewissel van rooi na geel, dan weer rooi en dan weer geel. Onthou, elke patroon het 'n reël. Die reël sê hoe die patroon werk. Wanneer jy die reël ontdek het, sal jy weet hoe die patroon werk en wat sy reël is. Selfs wanneer 'n deel weg is, sal jy die patroon kan voltooi, omdat jy die reël ontdek het. Hier is die patroon waarna ons nou net gekyk het. Sê nou daar is 'n stukkie weg. Wat moet kom in hierdie oop spasie? Kom ons dink aan hierdie patroon se reël. Reghoeke word afgewissel, eers rooi en daarna geel. So, watter kleur reghoek hoort hier? Ja, geel. Deur na die reël te kyk, het ons bepaal dat die reghoeke afwissel van rooi na geel. So ons kort 'n geel reghoek net hier. Nou ja, hier het ons nog 'n patroon. Maar hierdie patroon het getalle, nie vorms nie. Kyk daarna en sien of jy 'n patroon kan sien. Sien jy die patroon? Ja, tel elke keer 1 by om die volgende getal te kry. 1 plus 1 is 2, 2 plus 1 is 3, 3 plus 1 is 4 en so gaan dit aan. Kom ons speel 'n speletjie. Voltooi die patroon. Ons gaan vir jou 'n patroon wys en jy moet probeer om die reël te ontdek. Hier is die eerste een. Jy sal sien dat hier baie vorms is. So, kom ons kyk na hierdie patroon reël vir reël. Hoe gaan hierdie patroon moet voortgaan? Kom ons kyk na die eerste lyntjie. Daar is 'n geel sirkel, 'n pink vierkant en weer 'n geel sirkel. Die tweede lyn is amper soos die eerste een, maar daar is 2 vierkante tussen die 2 sirkels in plaas van 1. Die derde lyn is net soos die tweede lyn. Behalwe, daar is nou 3 vierkante.
Wat gaan hier aan? So kom ons maak hierdie patroon klaar. Hoeveel vierkante gaan daar wees in die volgende ry? Jy is reg. Daar moet nou 4 vierkante wees om hierdie patroon te voltooi. Ok, Kojak, rarig. Jy doen dit elke middag. Dit lyk vir my soos 'n patroon. Jy doen dit oor en oor. Nou ja, kom ons kyk na hierdie volgende patroon. Jy sal sien, daar is 'n muis. Dan is daar 'n papegaai. Nog 'n papegaai. Weer 'n muis. Dan is daar 'n oop spasie wat ons sal moet voltooi. Nog 'n papegaai, weer 'n muis, 'n papegaai en 'n papegaai. Kom ons voltooi hierdie patroon. Net deur na hierdie patroon te kyk. Wat dink jy moet in hierdie spasie kom? Ja, 'n papegaai. Patrone herhaal. Net soos Kojak elke middag sy oefeninge en danspassies herhaal. Patrone herhaal. Kom ons kyk na een laaste patroon. Is hierdie patroon van syfers of vorms? Ja, van syfers. Ons sal sien, hier heel agter is daar 'n oop spasie. So ons moet uitwerk hoe om hierdie patroon te voltooi. As jy kyk na die patroon, sal jy uitwerk wat die volgende syfer is. Ja, ek dink ook dit is 4. Want elke syfer is 1 minder as die vorige een. 9 minus 1 is 8. Minus 1, 7. Minus 1, 6. Minus 1, 5. 5 minus 1 is 4. En so gaan dit aan. So die reël is, elke nuwe getal is 1 minder as die vorige een. Patrone is soveel pret. Wanneer jy 'n patroon sien, kan jy kyk of jy die reël kan ontdek. Patrone is oral om ons. Hulle wag net om ontdek te word.